Wat 'n voorreg om so in sy teenwoordigheid te kan wees. Julle kan maar vir 'n oomblik sit. Ons het nou met die eerste diens het ons nou lekker laat waai met al die ou boere ou songs. So nou, Here, hierdie diens vat hy nou heeltemal 'n ander rigting, want jy sien God maak nie fout nie. Hy weet wie hy hier het vir nou op hierdie diens. Want die Heilige Gees het jou genooi om hier te wees. Jy is nie hier per toeval nie. Die Gees van die Here het in jou hart gewerk dat jy hier is. Want daar is 'n boodskap wat die Here vir jou het. Nou, ek het die wonderlike voorreg. Ag, wil julle nie asseblief hierdie twee manne net 'n groot hande klap gee agter my nie. Ek het die voorreg om die land vol te toer en die musiek saam en is vir my verskriklik lekker. En ek dink net nou so die laaste 2 maande was ons in die Kaap gewees, ons in Koerman begin en Struisbaai geëindig. Ek dink daar was 14 optredes. Toe ons Leidenburg toe, maar in geval, ongeag lekker vol program, maar is verskriklik lekker. Maar daar het nou 'n paar dinge ook gebeur wat ek nou so vinnig hier in my hart het, want dit is nou vandag Vadersdag. En ek besef net die impak wat 'n pa op 'n kind se lewe het, dis eintlik net onbeskryflik. Ons het paar plekke bedien, onder andere laerskole, hoërskool, 'n tronk was my eerste. Dit was nogal 'n skerry besigheid vir my. Ek is bang hulle hou my daar. Maar in 'n geval, ons is daar in Malmesbury, by die gevangenis. En snaaks toe ek nou daar instap, en nou ek en nou Riekie, ons is almal half op ons senuwees, maar nou sien ons, kyk ons die besigheid, nou kom daai manne met hulle oranje pakke daar aan. En hulle kom sit so voor ons, en hulle kyk, een hou 'n bandage oor die kop, jy kan sien, hy is gewetter met 'n piksteel of 'n ding, of iemand het hom seer gemaak, en 'n ander ou, dis wille manne, rowwe manne, nee, nou kyk ek hulle so, ek sê, Here, wat moet ek met hierdie manne deel? My getuienis gaan hulle nie beïndruk nie, hulle storie is 10 keer erger as hierdie ou sin. Here, wat praat ek met hierdie manne? En ek voel net die Here sê, net my liefde seën. Wat jy doen is net liefde, net liefde. Maar in elk geval, ek staan daar voor en ek sê vir hulle, hoor die manne, ek so Engels en Afrikaans deur, ek sê, ek besef op pad hiernatoe, want dit het met my gebeur, terwyl ek agter staan in my gedagte, sien ek net hierdie manne nou in hierdie sementblokke, en dit is in 'n staalstrukture, niemand kan, dit is nie tronk man, dit is 'n verskriklike besigheid, nee? En ek sien dit, en ek sê, Here, die mense is so vasgevang hierso, en weet julle, in daai oomblik, hoor ek die Here sê in my hart, en sê, seun, hierdie mense mag dalk vasgevang wees hier binne, in hierdie mure, en hierdie staalstrukture, maar party van hulle is meer vry, as van die mense wat buite is. Partykeer is jy in 'n gees, daar's sommige mense wat in 'n geestelike gevangenis is. Jy lewe alleen van dat jy nie geliefd is nie. Jy lewe alleen dat jy nie vergewe is nie. Jy lewe alleen dat die verwerping wat jy deur is aan jou vasklou vir die res van jou lewe. Dis nonsens, dis nie God se hart daai nie, man. Dis nie die Here se hart nie. Hy wil jou vrykry van daai nonsens, van daai goeders af wat afbreek en wat skade doen in jou verhouding met hom. Ek gaan op my knie, ek sê vir hulle ouens, ek sê manne, ek weet, moet julle eerlik wees. Die enigste verskil tussen my en julle is, julle is gevang. Ek is nie gevang nie. Ek moet ook miskien hier sit. Die verskil is, julle was uitgevang. Want ek dink as jy nou so 'n bietjie vinnig terugdrink vir al die golfmanne, hoeveel keer ons met 'n paar shots teruggery het huis toe nadat jy golf gespeel het. Jy was dronk, jy was onder die invloed. As jy 'n ongeluk gemaak het en jy het iemand raak gery, was jy vandag in die tronk, dalk lewenslank. Hoeveel kansse het die Here party van ons nie al gegee nie? In 'n geval, ek bedien daar en op 'n stadium vra een van die manne daar, hy wil net weet vir interessantheid, wie van die ouens hier het 'n pa? En wie julle, daar was omtrent 80 manne, 2 te lande opgesteek. Die res van die ouens sê, hulle het geen verhouding met hulle pa nie, hulle weet nie eers waar is hulle pa nie. Hulle het nog nooit van hom gehoor nie. Of hulle is weggejaag as klein seentjies. Die impak wat 'n pa op 'n kind se lewe het, is onbeskryflik. 'n Baie slim ou het eendag gesê, is baie maklik om, it's very easy to become a father. It's a different story to become a daddy. Dit vat iets anders om 'n daddy te wees. En nie net 'n pa nie. Enige ou kan 'n pa word seker.
Ek het daar bedien en die Here het dit net daar vir my gewys en dit was my so amazing. Toe's ek by 'n laerskoolkie en ek bedien die kindertjies. Ag man, hulle sit my so en kyk met daai oogies. En ek man, dit was so amazing geweest daai oomblik. En toe die hoërskool, toe ek klaar is met die hoërskool, kom die kinders in groepe uit vir gebed. En ons een spesifieke dogter, man, sy staan daar by my, maar die kind huil. En ek, maar ek weet, dis die gees van die Here wat allemaal aanraak daar, man, ek weet dit. En hulle het so uitgekom in groepe, maar ons is sekere uur, twee ure na die tyd, wat ons nog bid saam met kinders. Dit was een rarige belewenis, nee? Dis wanneer die gees heeltemal oorvat, nee? Daai aand, daai saterdag aand, het ons in Malmesbury het hulle gemeenskapsdienst. Ek bedien daar. Toe ek een uitnodiging maak, toe kom daai selle dogter, met haar pa uitgestap uit die gehoor uit. Ek praat van een groot man. Willem, jy moet hy ook sien. Hy is een fonseer, maar hy is een groot man. Hy kom tot by my, sê, oom, ek sê, my liefie, wie is hier nou? Ek weet, dis haar, ek kan aan nie, maar is haar pa. Sy sê, dis papa. Ek sê, meneer, hoe gaan dit? Sy sê, hierdie pa van my het nog nooit gehuil nie, oom. Hy het nog nooit in vanavond huil hy. Ek sê, vir meneer, jy weet wat hier aan gaan. Hy sê, nee. Ek sê, die Here is bezig met jou hart. Nee, hy sê, ja. Luister. Dis vir daai dogtertjie so belangrik dat sy die saterdag aand haar pa vat aan die arm sê asseblief papa kom saam met my na om die wildse diens toe. Kom hoor net bietjie daar goeders. En wat doen die Here? Hy maak hy man vry. Want dit is wat die Here doen. Hy is amazing. Ek het so paar jaar terug, ons woon nou soos die Kobus terug en omdat ons is so 9 jaar hier, en ach, hierdie is net so kostbare verhaal, ek is baie lief daarvoor om tennis te speel, en ek speel hier in Zinne, doe ek en Niels en Tielkie en Frikkie, Kriege speel saam tennis en so aan, en die een dag is een van die mannen nie daar nie, maar daar kom een oom aangeruim met so lekker diermotor, ek sien hierdie oom is alright, hy kom daar aan en hy klim uit met 'n paar smart tekkies en hy het 'n mooi tennissak en alles en ek kyk hom so en hy kom nader hy sê, good day chaps, can I join you? Hy is 78 jaar oud, ek sê of course, ons het ons maniere, ek sê of course you more than welcome, come play a game with us, it's not a problem, nou wys ek vir die manne, vat dit net rustig luister, daai oom trek daar weg en hy slaat vir ons van die baan af, hy is uitstekend, hy is een ou prou of een ding gewees, hy speel tennis, hy is uitstekend die oom, en ons speel, en ons begin lekker pelle raak, sy naam is oom Werner, nou oom Werner was by die Engelse kant van Doxa, en hy het een selgroep, wat hy ook baartig het en so, en hy is baie lief vir die Here, en hy speel gereeld saam ons tennis, hierin sy en hy doen net hier achter, julle, ons hoor, iets is nie lekker, oom Werner is siek, en hy kom speel nie meer nie, ons praat so nou en dan op WhatsApp, en op een stadium hoor ons nie, oom Werner is baie ernstig siek, hy het longkanker vlak 4, as ek die ding heeltemal reg verstaan, nee? En, dit gaan glad nie goed met hom nie, weke gaan verby, ek is ook op die pad, en een dag kom ek terug van 'n toer of 'n ding af, en ek ry verby oom Werner sy huis, en toe ek verby sy huis ry, toe hoor ek die Here se stem praat hier in my hart, onthou dat ek vir jou net ietsie noem oor die hoor van die Here se stem paas, hoe belangrik daai besigheid is, ek ry en ek hoor die Here sê vir my in my hart, en sê, seun, gaan haal jou kitaar, en dan ry jy terug na oom Werner toe, en dan gaan sing jy vir hom, want oom Werner het sy selgroep, soos ek genoem het, en ek het al bietjie geprys in worship daar by sy huis, nee, ek ry terug, en ek gaan al my kitaar, en ek ry daar na hom toe, en ek somme opgewonde, en ek gaan oom Werner sien, en ek is al op by die trappies, en toe ek in sy kamer kom, toe skrik ek julle. Want jy sien, oom Werner lê toe op sy sterfbed. Hy is verskriklik siek. Hy het naai maar lyfiekie lê hy daar so, hy is ook 'n klein oompie, hy lê daar, en ek sien hom, en man, my hart is sak soms oor my skoen, ek sien die tannie, dierbare tannietjie, maar kan die hartseer by haar beleef, daar is 'n suster wat na hom kyk, prachtige mens wat na hom omsien, hy is op suurstof en goede, en ach man, weet jy wat man, dit is net ongemaklik, maar ek sit so op die kant van sy bed, ek vat my kitaar en ek maak my oor toe en ek begin net te sing, en liedjies wat ek weet wat hy nou geniet het, Engelse liedjies, onder andere, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, would
worship His only name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship Your only name. Nog 'n liedjie wat hy baie voor lief was. Is what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Vele. Ek het seker so uur lank wat ek my oë net toemaak en net praise and worship en net sing vir die Here en ek voel die teenwoordigheid van die Here so kragtig soos hier. Ek voel die Here is hier by ons. En wie hulle in die stadion maak ek my oë oop en ek kyk vir hom en oom Werner het sy maar armpie so by die duvai uitgesteek. En hy het saam met my probeer sing. In daai toestand wat hy is. Ek kyk hom so op die stadion sê ek oom Werner, I need to leave now, but before I go, I would just like to pray for you. Oom Werner kyk my so, en hy sê vir my die volgende. Hy sê, now, dear Walt, you are not going to pray for me. I am going to pray for you. En Oom Werner bid vir my, 'n gebed, hy bid my in die hemel in. Gebed van 'n regverdige draakrag. Hy bid vir my, ek voel die Here soos golwe oor my kom, in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En hy bid vir my gesin, my huwelik, hy bid vir my bees, ag, hy bid vir alles. En wie julle, ek ry daar weg en ek dink, Here, hoe wonderlik is dit nie? Hoe wonderlik is dit nie, wat sou ek gemis het hier, as ek nie die Here se stem gehoor het nie, julle? Ek is daar terug, huis toe en ek, later daai aand, toe ek weer verby sy huis ry op pad garage toe, wat ek wil, toe sien ek sy kinders se karre staan voor die huis. Oom Werner is daai selfde aand as hy na die Here Jesus toe. Hy selfe aand. Hy het my so op geseën met daai gebed. Annemarie, ek wens ek kan vir jou sê, wat het ek beleef daar, man? Toe daai oom vir my is so bid, terwyl ek daar sit. Manne, ons moet die Here se stem hoor. As die hoof van jou huis en om leiding te gee in jou huis, kan jy nie anders as om die Here se stem te hoor nie. Maar daar is nou 'n skrif en ek gaan nou dis nou 'n bietjie hard, maar dit ons moet dit maar hoor. Jesaja 59, Ou Testament. Toe die Here Jesus het aan die kruis, het hy die skeidsmuur gebreek. Né? Nee, dit het gebeur. In Jesaja 59 sê hy wel vir ons. En dis iets wat my heeltyd laat dink. Dewald, ek praat myself, die arm van die Here is nie te kort om jou te help nie. Sy oor is nie te swaar om jou te hoor nie, maar Dewald, jou ongeregtigheid bring 'n skeidsmuur tussen jou en jou sonde, verberg my aangesig as ek jou nie hoor nie. Daai skrif praat met my hart, en hy sê vir my seun, die Here sê vir my seun, as jy jou ophou met dinge wat nie van die Here af is nie, dan maak dit jou skaam. Dan wil jy nie met die Here praat, want jy skaam. As jy besig is met dinge wat nie van in God se hart reg is met jou nie, en ons weet wat's reg en verkeerd, moenie God se guns in jou lewe verwag nie. Onthou julle daai ou liedjie, ag, dit was so mooi, ek kan nie eens onthou, dit was sonnaarskool. Verlustig jou in hom, en hy sal jou gee, die begeertes van jou hart. Verlustig jou in hom. Wanneer jy jou besig hou met die Here se dinge, dan spoel sy guns oor 'n man se lewe, oor 'n vrou se lewe. Hoor jy? Daai dag toe ek verby oom Werner se huis ry en ek besef wat het hier gebeur, toe sien ek een van die mooiste dinge. Jy sien, as die Here ons kan kry om sy stem te hoor, dan kan ons mos nou wat doen? Ons kan mos nou sy opdrag kry. As jy sy opdrag kan hoor en jy is gehoorsaam aan sy opdrag, wat is die beloning?
sy teenwoordigheid in jou lewe vir Johannes 14 vers 21. Wie my opdragte het en dit uitvoer is hy wat my lief het. En wie my lief het sal my vader lief hê en ek sal hom ook lief hê en myself aan hom openbaar. Dis in die woord van die Here. So wat moet ek doen? Ek moet sê, Here, ek moet die stem hoor. Ek hoor die stem. Hoe kry ek dit reg? Ek raak ontslaaf van goed wat nie van die Here is nie. Nou hoor ek die stem. Nou kry ek my opdrag. Wat doen ek? Ek is gehoorsaam. Ek is gehoorsaam aan hy stem. Wat is dit? Dis diensbaarheid. Wat het oom Werner gedoen? Hy lê daar so en hy's op sy sterfbed, maar hy bid vir 'n ander man. Wat het koning Jesus gedoen, julle? Hy het sy disippels se voete gewas, steeds het hulle hom 2 dae daarna gekruisig en hy het geweet presies wat hulle met hom gaan doen. Dis die mooiste voorbeeld ooit van diensbaarheid. Die Here is getrou. Daar is nie 'n skeidsmuur tussen jou en die Here nie. Partykeer as ons net bietjie skaam. En ons moet terugkom. Dit laat my dink toe ek hy laerskool bediene daar in Malmesbury, sê ek die Here, ek kan nie onthou om met die kindertjies te werk nie, Here, help my tog. Dat ek net weet waar hoe om nou weer met hulle lekker te werk en ek gaan in 2 kronieke. Nou sit ek in die middel van die nag besig. Julle moet pastoor Kobus moet julle dop hou. Ek sê vir jou in die middel van die nag berei preke voor, hoor. Dis wat gebeur. En ek sit en ek lees 2 kronieke. Nou dink ek, ag, wat moet ek nou hier? En dit gaan oor koning Josafat. Het julle van koning Josafat gehoor? Gaan dit nou sê soos wat ek met hulle gepraat het, hoor. Ek sê julle sal nie glo nie. Daar was 'n koning Josafat. Hy was baie sterk. Maar en hy het 'n sterk volk gehad, maar weet julle wat het gebeur? Nou sien ek hulle kyk my so. Ek sê iemand het na hom toe gekom en vir hom gesê daar is 3 nasies. Wat sy volk gaan binneval, wat vir Juda gaan binneval. En hulle gaan verwoesting saai, en koning Josafat het so groot geskrik. Nou kyk hulle my. In een van die vertalings staan daar, hy het in God se arms gespring. Jy sien, wanneer ons by 'n plek kom, en ons weet nie meer wat ek kan doen nie, dan moet ons by daai plek kom en sê, Here, ek spring in u arms, ek gee oor, Here, help my, Here, help my net. Hy het in God se arms gespring. Toe kom daar 'n profeet na hom, toe die profeet sê vir hom, nou sien ek hulle kyk my. Want hulle het nou lekker gesing met hulle handjies in die lig. Ek sê, weet julle wat sê die profeet vir koning Josafat? Hy sê, nou, vat julle daai leviete, daai sangers, en julle gaan vooruit, en julle gaan sing vir die Here lofgesang. En weet julle wat het gebeur? Toe dit gebeur het, toe hulle gaan sing het, koning Josafat het nie eens nodig gehad om te fight nie. Daai 3 nasies het mekaar self uitgewis in die teenwoordigheid van die Here. So maak plek vir God se teenwoordigheid in jou lewe. Moenie die gees van die Here, een kant toe stoot nie. Julle, hy is hier om jou te help, hy is hier om ons te lei. Hy wil jou help, man. Hoor jy? Dis nie God se hart dat jy met angs sit nie. Dis nie God se hart dat jy in spanning is nie. Dis nie God se hart dat jy jouself verwyd nie. Verwyd is nie van die Here nie, hoor jy? Maak klaar, man. Nou, ek het so, Kobus het dit genoem, ek het 10 jaar terug, het ek in die bediening, musiekbediening, en dan so 2 jaar terug, het ek, terloops, ek wil net hierdie ding noem, nou eendag sit ek en ek sê, ach Here, kan ek net ophou om so hartseer te word voor mense, want het voel vir my so weak. Ek sê, asseblief Here, laat ek toch net geen moment, laat ek net meer beheer. Weet wat sê die Here vir my? Hy sê, seun, jy vra dan die heel tyd vir my, jy wil meer soos ek wees. Want dis wat gebeur. Hoe nader jy in die Here kom, hoe meer vorm hy jou en hoe meer bou hy karakter en jy raak meer en meer en meer soos hy. Jy raak meer soos hy. Nou geval, nou het ek so'n dingetjie waar ek so'n bietjie skaam voel, maar gaan dit met jou deel, want dit gaan hier oor die Here. Ek worry nie. 2 jaar terug, nog altyd 'n baie sterk besigheid gehad en hierdie besigheid genereer vir my meer as genoeg fondse om alles te doen wat my hart begeer. Groot kontrakte. 2 jaar terug, so bietjie voor het sê ek vir die Here op 'n stadium, so deurlopend deur in die bediening, begin ek skaam kry, want ek weet in daai kontrakte is daar goed wat nie heilig is nie.
As dinge wat nie in plek is nie, en ek staan op die platform, ek moet oor die Here praat, maar die Heilige Gees sla my aan. Ek praat nie van groot serieus goed nie, maar dit is erg genoeg om nie, dit is nie reg nie. Nee, dit is reg en ons verkeerd. En ek sê, Here, op 'n stadium sê ek, Here, kan ek asseblief voltyds vir u werk? Eet ek eerder voltyds vir u werk, Here, dan kan ek met 'n lekker hart, ek het so heilige oomblik gehad. Be careful what you pray for, hoor. 2 jaar terug kry ek nie, saai kontrakte vir my is gekanselleer, miskien is hier 'n pa wat net dit moet hoor vanmôre. Hulle sê, daai goed is gekanselleer, jou voorsiening is weg. Jy het nie meer daai inkomste nie. En as 'n man van die Here wat nou oral bedien, ek het my voorreg om oral te bedien en ek moet mos nou sterk wees, ek is mos 'n man van God, val ek in mekaar en ek kom agter ek maak dit nie. En ek beleef 'n angs, 'n spanning wat ek nog nooit in my lewe gehad het nie. Pa, jy moet mooi luister hier. Miskien is hier 'n dame ook, 'n mamma wat dit moet hoor. Daai angs is so oorweldigend dat ek net besef, hoor jy het die ernstige moeilikheid nou. En ek dink dit wat die seerste gaan kry is my ego. Bel vir my se mediese dokter, my vrou het hom gevra om haar draai te maak en hy sê vir my, Dewald, jy sal jy het moeilikheid, hoor. Hy sê, kyk hoe lyk jou bloeddruk. Hy sê, kan nie so nie. Daai naweek bedien ek in 'n klein gemeentetjie daar in Leidenburg. Klein gemeentetjie, maar ek dink daar is 30, 40 mense. Nou sit ek daar agter in die bakkie, Brietjie is besig om al die klank op te stel en ek sit daar agter in die bakkie en ek dink nie as hy weet wat aangaan nie. Ek probeer dit vir almal wegsteek want ek moet die ding nou handle, want kyk, ek's mos trots. Ons paas is mos trotse manne. Mama moef dit nie te weet nie, want haar hart gaan dit nie maak nie. Ek wil hierdie ding op my eie probeer uitfigure. Luister, ek sê, Here, nou is ek in diens van die Here, dis verseker. En ek het niks anders nie. Ek sê, maar nou het ek 'n probleem. Ek het nie vrede in die Here. Ek kan nie hier aangaan nie. Hoe gaan ek op aarde 'n lewe maak en vir my mense sorg? Want dis ons pa se storie. Jy moet voorsien. Hoe gaan ek vir my mense sorg as uit hierdie bediening uit. Ek is nie kans, Kobus, om met almoese te leef nie. In handjie te hou nie. Ek sien nie kans vir dit nie, man. Ek is 'n besigheidsman, ek sien nie vir dit kans nie en ek verstaan nie hoe werk hierdie besigheid nie. En wie julle? Ek hoor die Here sê vir my seun, wanneer gaan jy oorgee? Wanneer gaan jy my vertrou? Ek sê, Here, ek verstaan nie, wat moet ek oorgee? Ek het 17 jaar terug, daai is dan 17 jaar terug, my hart vir u gegee. Wat moet ek oorgee? Want ek weet genie nie. En ek weet hier is ouens wat dit weet, wat dit verstaan. Ek het op daai storie nie dit geweet nie. Volwasse man, ek verstaan nie die oorgee ding nie. Ek het al my hart vir die Here gegee. Luister ouens. Die Here vat my in die skrif en ek wil dit gou vir julle lees. Nou my weet, ek sit in my bakkie daar agter daai kerkie, nê? En ek kry myself behoorlik jammer. Lukas 22 vers 39, daar staan, Jesus het uit die stad gegaan na die Olyfberg, soos hy gewoond was om te doen. En die disippels het hom gevolg. Toe hy op 'n sekere plek kom, sê hy vir hulle, hou aan bid dat julle nie aan versoeking sal toegee nie. Jesus het hom van hulle afgesonder, ongeveer 'n klip gooi ver. Daar het hy gekniel en gebid, Vader, as u wil, neem hierdie beker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geld. Hoor nou hier. Daar het 'n engel uit die hemel aan Jesus verskyn en hom versterk, terwyl hy intens angs beleef. Ek sê, Here, ek ken angs. Hy sê, my kind, ek weet wat is angs. Ek weet wat dit is. Natuurlik het hy geweet wat dit is. Hy moes gekruisig word, man. Hy moes die onbekende sonde op hom geneem het van die wêreld. Terwyl hy intens angs beleef het, Jesus nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos druppels bloed geword wat op die grond drup. Kom aan julle. Ons ken nie sulke spanning nie. Ons ken nie sulke angs nie. Ek sê, Here, dit is verskriklik. Net sodat ek en jy in 'n lewende verhouding met hom kan wees. Dit was 'n duur prys, julle. Net bietjie verder aan die kruis. Lukas 23 vers 44, teen ongeveer 12:00 het duisternis toegesak oor die hele land tot 3:00 toe. Die son is uitgedoof en die swaar gordyn van die tempel het middeldeur geskeur. Met 'n harde stem het Jesus uitgeroep, Vader, in u hande gee ek my gees oor.
Die Here sê, seun, wanneer gaan jy oorgee? 'N briljante dominee van Amerika, 'n baptiste dominee, het die volgende gesê. Dr. Charles Stanley, hy is op die ouderdom van 90, so ongeveer 8-9 maande terug is hy oorlede. Hy het die volgende gesê. If a general surrenders to the enemy, he declares defeat. Tuurlik, dit maak sin. As 'n generaal oorgee, dan vat hulle al sy bates. Hulle kan hom ook doodmaak. If a general surrenders to the enemy, he declares defeat. Hy sê, but when a child of God fully surrender his life to God, he understand absolute victory. Luister hier. Ek gaan daai oggend gaan ek op my knie sê, Here, ek is jammer, ek het jou nie ten volle vertrou nie. Ek het nie, want ek wil in beheer wees. Ek maak nou al die deure in my hart oop vir u, elke kamer se deur. Ek gaan op my knie en ek bely. Ek sê, Here, ek is jammer. En toe kom ek kyk, dis die helfte van die gemeente is aan my. Hulle almal bely, want hulle het besef. Hulle probeer in beheer wees. Ons probeer in beheer wees. En jy moet oorgee, want dis nie God se hart dat sy kinders in spanning en angs in hierdie goed moet leef nie. Oorgee beteken nie opgee nie, by the way. Dit beteken net, jy vertrou die Here ten volle. En as hy die debietorders nie afgaan nie, is ok, die Here gaan 'n ander plan vir jou maak. Dit gaan gebeur. Die geldjies gaan inkom. Of as daai verhouding wat net nie kan versoening en julle kom net nie oor die weg nie, in die naam van Jesus, bly die bloed van Jesus oor daai verhouding, want ek voel hier in my hart, hier is 'n verhouding tussen 'n man en 'n vrou wat nie reg is nie, in die naam van Jesus, u bringers, u herstel. In die kragtige naam van Jesus Christus, roep ek dit uit oor jou. Luister hier. Ek het daar opgestaan en vir die eerste keer in my lewe, weet julle wat het ek beleef? Die vrede, die hemelse vrede van God wat ek nooit geken het of gedink het bestaan nie. Daar voel ek dit vir die eerste keer en ek sê nou vir julle, dis nou 2 jaar. Ja, ons is nie gevry waarvan seer nie. Ek het julle nou genoem. Die laaste 2 maande van bediening was vir my verskriklik moeilik. Ek staan op hy verhoog en ek weet my pa het 'n ventilator en hy's in te ek dit is nie lekker nie man. My gedagtes is daar, maar dan ewe skielik dan voel ek net hoe gee die Here ou weer krag en jy kan weer aangaan. En jy gaan weer aan. En terloops ons het 'n mooi deurbraak gehad in sy lewe. So 2 dae terug. So as jy sê Here, ek het 'n diensbare hart, gebruik my. Wie wat doen hy? Hy maak jou vol sodat jy vir iemand anders iets kan beteken. So ongeag in watse situasie jy jouself nou mag bevind. Maak nie saak hoe leeg jy voel nie, maak nie saak hoe swak jy is nie. Maak nie saak wat dit maak nie saak nie. Die Here gaan herstel bring. Hy gaan jou volmaak. Wat hy wil hê jy moet doen is die volgende. Hoor my stem, my kind. Wees gehoorsaam aan my stem en vertrou my. En die res los jy vir my. Amen. Kan ek vra dat ons die oë sluit. Kosbare Here Jesus, ek eer U Vader vir die geleentheid om met U kinders se harte te kan werk. Here, wat 'n wonderlike voorreg, Here. Here, ons gee ons beste, maar ek weet in my hart ons beste kan nie genoeg wees nie. Dis net U Heilige Gees wat harte kan aanraak en lewens kan verander. Ek bid nou dat U in elkeen se hart nou werk. En dat daardie skrif Romeine 1:16 net resoneer in elkeen se gedagtes. Ek sal my nie skaam vir die Here nie. Net daar waar jy is, wil ek jou vra. Nee, ek wil jou nie vra nie, ek wil jou smeek. Wil jy nie maar oorgee vir die Here vanmôre? As jy nog nie jou hartjie vir die Here gegee het nie, wil jy maar jou hart gee vir die Here nie. Ouens, dis 2 groot stappe om jou hart te gee vir die lewe. Vir die Here is wonderlik en dit is hoe dit moet wees. Maar party van ons het nog nooit by daai punt gekom dat ons lewe moet oorgee vir die Here nie. Wat jy genuine surrender. Ons sing daai liedjie. I surrender all. Maar ons weet nie wat ons sing nie. Net daar waar jy nou is. Wil ek jou mooi uit my hart vra. Moet asseblief nie hier uitgaan as jy nie hierdie ding met die Here reggemaak het vandag nie.
want sy gees het jou genooi so. Net daar waar jy is, as jy sê, Dewald, ek maak 'n besluit vir die Here vanoggend op Vadersdag. Ek gaan my hart vir God gee, ek gaan my lewe oorgee vir hom. Net daar waar jy steek het vir my, vinnig jou hand op. Dankie, dankie om sommer op is reg. Dankie Jesus. Dankie, ek kan hom ophou, is reg. Dankie, dankie. Dankie Here. Dankie, dankie. Sê Here, ek wil oorgee. Ek maak klaar met dit wat agter my is. En ek gee nie om wat mense van my dink nie. Hierdie is 'n stap tussen my nie. Kan ek gou weer vra, as daar nog iemand wat net sy hand wil vir my aanhou opsteek? Nog iemand? Hou vir my jou hand op, man. Ons is nie skaam vir die Here nie. Hou sommer vir my jou hand op, dat ek kan sien. Hierdie is 'n groot besluit. Dat sy. Nou as jou handjie opgesteek het, net dan waar jy staan, gou vir my op. Staan gou vir my op. Is daar nog iemand? Is daar nog iemand wat sê, vandag gee ek oor vir die Here? Is jou hand, dit was 'n paar hande. Ek wil graag jy moet opstaan as jy kan. Hoor jy? Is reg. Ek gaan vra dat jy julle hande uitsteek vir hierdie jong dame. Nee, en hierdie pragtige meisiekind. Steek asseblief julle hande uit vir my. En dan gaan ek nou hierdie gebed bid. En ek gaan vra dat julle agter my aanbid, hoor jy? Almagtige God en hemelse Vader. Jammer Here dat ek U nie ten volle vertrou het nie. Vergewe my vir my ongeregtigheid en my sonde. Vandag maak ek 'n besluit om oor te gee. Nie net my hartjie nie, maar my hele lewe. Ek maak my nou los van dit wat agter my is en ek strek my uit na dit wat voor my is. Want die Gees van God wat nou binne my woon, is groter as enigiets wat om my is. Hiermee verklaar ek voor almal hier, ek is 'n kind van God, in Jesus se naam. Amen en amen. Loof die Here, kom ons gee die Here 'n lofoffer.